teen alle verwachtingen van die hele wereld wat op hierdie stadium van die jaar op die ete is om in hulle baie kostuums te pas, decembervakantie, het chef Suzanne besluit, sy gaan een traditionele sappige chocoladekoek maak. Chef Suzanne, wat het jou hierdie besluit laat maak? Ek denk einde van die jaar syndroom. Ja. Jy is nou moe gaan voor. En wie weet hoe lang leef jy nog? Exactly. Jy moet elke dag geniet en dan het jy nie chocoladekoek geëet nie en jy het droe hoenderborsies en slaai die eetkoos geëet elke dag en dan is jy spyt. Ja. So. Ek het gister deur ons boeke gegaan en toe besef ek met 'n skok, ons het nog nooit 'n chocoladekoek op hierdie show gemaak nie. Oh, wow. Ek weet en toe besluit ek, okay nee, nou moet ons een bak. So hierdie resep het ek mee groot geword. Dit was my chocoladekoek wat ek van kind af al gemaak het. Ja. So, hy kom uit wenresepte uit. Ek moet dit sê, want dit is nie my resep nie. So dit is basically 4 eiers wat jy skei met suiker wat jy goed klits. Mm-hmm. En dan kom al olie in. Die olie is baie belangrik. Want is dit die eiergeel of die eierwit? Die eiergeel. Ja. Eiergeel hier binnen. En dan het ek bietjie kou-kou met kookwater opgelos. So hy moet dan nou so lyk en hy moet afgekoel wees. So. En dan gaan ek nou hierdie en die olie en die vanilla hierby gooi. Kyk, dit hang af hoe baie olie jy ingooi. Ek gooi partykeer bietjie meer olie in, want wat olie doen is hy maak die sjokoladekoek die tweede dag so lekker. So hy verleng sy raklewe. Is dit die geheim? Dit is die geheim. Maar natuurlik kan jy nou gesmelte botter ook gebruik as jy wil. En dan maar die botter gaan hom nie so nee, sappig maak. Nee, en dit is hierdie koek wat dit is maar net wat hom maak wat hy is. Dan wil ek eerder olie in my koek hê. Sif juist lank vir my die meel, bakpoeier en sout saam. Mm-hmm. En dan gaan ek hierdie oukies so lank meng. En dan is dit baie eenvoudig. Ja. Dan het ek hierso op my eierwitte klaar opgeklits met 'n bietjie suiker. En ek gaan nou ons droë bestanddele by ons nakbestanddele gooi en my eierwitte daarbey invou. Sê gou vir my, wat is die verhouding van hierdie meel tot die nat bestanddele? Ek dink dit hang maar af van resep tot resep. Hoe klammer jy die koek wil hê, hoe meer nattigheid? Nie noodwendig nie. Is dit? Nee, nie noodwendig nie. Dit gaan maar oor, want kyk, bak is soos chemie, jy weet. So, ja. Jy moet maar die resep volg, jy kan nie net doen wat jy wil nie. Mm. Anders te gaan die ding nie uitwerk nie. Maar gewoonlik is dit 5 mil, 10 mil bakpoeier op 'n koppie meel, dink ek. Ja. Dis omtrent hoeveel. Dankie so aan. So dan gaan ek hierdie oukie hierby gooi. Jy kan hierdie resep gebruik vir kolwyntjies of vir 'n groot koek. Ek gaan hom in drie panne gooi, net omdat ek 'n dunner laag koek wil hê. Want dit voel ook of dit meer sappig is as 'n dunner laagies is. Maar ek kan jou versuiker in elke laag. En dan versuiker in elke laag. Ja, maar as kind het ek hom sommer toe nou in 2 lae gebak. Of jy kan 'n gaatjie koek op maak as jy wil met hierdie resep. So hierdie resep is regtig een van daai sien, so. Onthou met koeke se deeg moet mense dit nie oormeng nie. Anderste, dis gewoonlik hoekom hy kraak bo en daar is hy. So ek gaan hierdie oukie net invou en in die panne gooi 180 grade totdat jy 'n toetspen skoon uitkom en dan is hy reg. As ons terugkom, dan versier ons die koek met die dun laagies versiersuiker tussenin. Tot dan. Ons het 3 heerlike sappige sjokoladekoeke wat besig is om te bak in die oond, maar ons kan dit nie nou oopmaak nie want dan gaan dit plat val. Ja, hy gaan. So ons gaan solank die sjokoladestukke wat chef Suzanne reeds voorberei het, mm-hmm, versier sodat dit soos hierdie een lyk aan die einde. Ja. Waar begin 'n mens as dit kom by versiering? Wel, ek dink mense begin by die bak. Julle sal sien ek het net 'n stukkie papier onder in my panne gesit. Die tannie wat my geleer koekbak het gesê sy spuit nie haar rande van haar koekpan met botter of ietsie want dan kan die koek nie opklim nie. En dit maak nogal vir my sin. Ja. So dit begin by die rande. So as jy 'n mooi rand het, dan kan jy die koek so maak. So hierdie is baie in die mode nou. Hulle noem dit 'n naked cake waar jy nie sy rand versiering gee nie. So ek het net sulke blobbies gemaak. Ek gaan jou nou wys hoe ek dit doen. O, en hierdie frambose? Ja, dit kom frambose. Ja, frambose. Lyk so mooi by die sjokolade. Die kleure is verskriklik. Ja, en dit is nogal lekker suur. So die soet en die ryk van die sjokoladekoek en die suur gaan goed werk. Mm. Okay, so hier het ek botter en versuiker wat ek room. Mm-hmm.
En dan gaan ek chocolade wat ek gesmelt het hier bygooi en dan is en dan klop jy hom vir so 3 minute en dan gaan hy reg wees. Maar gelukkig is hierdie masjien baie goed, so ek sal vinniger as dit wees. So maak die botter dat hy nie so jou tande so sny. Onthou jy toe ons baie klein was die bazaarkoeke. Ek niks teen enige bazaarkoekie, maar baie keer dan sit dat is 'n verskriklike jy kan nie daai versuursuiker eet want dit sny jou tande so, maak dit sin. Dit is maar die versuursuiker. Dit is omdat so baie versuursuiker is en baie soet, maar omdat ek sjokolade hier bygooi, is die versuursuiker nie so soet nie. En die botter help die botter ook. Ja, die botter help definitief en ek hou daarvan om versuursuiker hierdie versiering met regte botter te maak, want natuurlik is dit lekkerder. Maar duurder. Goed, ek net gaan hierdie oukie 'n skraap gee en dan kan ons jou en jou boude. Ag, weet jy wat, soos as mens goeie bestanddele gebruik, nê, dan dink ek nie dis so erg nie. En dis nie asof ons elke dag sjokoladekoek op hierdie show bak nie. Dit gebeur net een keer in 'n jaar en 'n half, 2 jaar. Dis waar. Oké, okay, dan heb ik een spuitsak wat jullie hier zal zien met een sterretjie punt. So jy kan dit gebruik. Ek ga hier zo kyk. Daar is hy. En dan heb ik net sulke blertsies gemaakt. So hier is eigenlijk makkelijk voor alles jy sleg is met versiering, soos ek. Dan kan je dit doen. En dan sit mens net die frambose nou in die holtes. En dan gaan ek precies dieselfde bo ook doen. En ek sal hom 'n klein dusting, wat is dusting nou in Afrikaans, julle? Poeier, sprinkel, besprinkeling van cocoa gee en dan is hy reg om geëet te word. Hey, dit is mooi. Dat sy? Goed, julle sal sien as ek dit gebruik, gebruik ek die agterkant van die koek. So. Oeh, hoekom? Want dit is mooi. Want hy is meer gelyk. En dan gaan ek dieselfde blertsies met hierdie versuursuiker hier op sit met ons frambose en dan is ons reg vir aksie. Doen so 'n bietjie daarvan. Doen so 'n bietjie. So ek het so 'n bietjie ek doen sien maar een daar en dan een so. Dan gaan ek amper so zigzag. Sien julle? So. Ek moet sê die feit dat daar 3 lae in hierdie koek is laat hom baie mooier lyk. Nee? Ja, en baie meer impressive lyk. Ja, nee, definitief. Die hoogte is baie indrukwekkend. Moet jy onthou om te gaan loer op steinskulinaryschool.co.za, die webtuis het die resep en die foto's op na die tyd, so gemaak gerus 'n draai en jy kan vir chef Susan e-pos daar ook en sy sal vir die resep self stuur. Baie dankie chef. Dis 'n plesier, ek is baie opgewonde hieroor. Ja, ek ook. Tot volgende keer.